by hierdie uitsending. Dominee Ricard hier van die Evangelies Gereformeerde Kerk Boksburg. Voorreg om saam met u te wees. Nou, die statistieke sê, mens moet jou gehoor vang binne die eerste 10 sekondes. En wil ek dan vandag se tema vir u gee. En die tema is om die Here te dien vir 10 sikkel silwer en 'n stel klere. 10 sikkel silwer en 'n stel klere. Ons vind ons skriflesing in Rigter 17, maar voor ons saam lees, kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, baie dankie vir die voorreg om kinders van u sorg te mag wees. Ons weet daar is 'n God in die hemel. Daniël skryf en hy sê vir die koning, maar dit het gebeur sodat jy kan weet dat daar 'n God in die hemel is, wat die toekoms, die geskiedenis, die verlede, die hede alles ken. Aan hom is gegee alle mag in die hemel en op aarde en onder die aarde. En ons aanbid vandag daardie Jesus. Die een wat wonderbaarlik is, die een wat goed is, die een wat mens geword het vir ons, 'n diensknegt geword het vir ons. En u het gesê, word soos ek. Ons lees in die woorde van Paulus in Filippense 2 vers 5, hierdie gesindheid moet in julle wees, wat in Christus Jesus was. So die gesindheid moet in ons wees, wat in Christus was, en ek smag, Here, dat die wat vanaand na hierdie boodskap luister, daar die gesindheid in hulle hart sal hê. Baie dankie vir u self. Ons aanbid u, omdat u gesê het, ek is die weg, ek is die waarheid en ek is die lewe, en ons weet daar is geen ander weg tot u nie. Ons aanbid u, Here, en ons bid in besonder in hierdie tyd, vir hulle wat siek is. Here, u weet van Tannie Alet Griffin wat siek is. Here, u weet van Tannie Nelly Venter wat siek is, en ons bid vir hulle, en besonder by hulle sal gaan stilstaan. Here, ons dink aan Philip se pa en baie ander, en u ken elkeen van hulle se nood. En ons bid, Here Jesus, dat u wat op die troon sit, hulle naby sal wees. Baie dankie dat ons vanaand kan stil raak onder die geklank van u woord, en my begeerte is dat mense sal luister wat die woord van die Here sê, en dit wat die Here vir hulle sê. Here, ons gaan sit in soveel boodskappe, ons luister soveel boodskapies, ons lees soveel boodskapies op Facebook en op WhatsApp, maar raak enige van dit ons? Of gaan dit net verby? Soos daar die koring wat op die teer val, en die roofvoëls roof dit weg, of dit val tussen die dorings, en dit word stikkend gedruk deur die sorge van die wêreld. Maar Here, as daar iemand is wat die woord van die Here op voorbereide grond sal val, ons pleit u, Here Jesus, dat u sal ag gee vanaand op ons gebed. Here, dat u sal ag gee op hulle wat hierna luister. Here, u ken die nood. Here, u weet van die omstandighede. Here, u weet hoe naby is die koms. En ons pleit dan, Here, alles is in plek, alles is besig om in plek te val. En mag siele begin erns maak met God. Ek dink aan daardie woorde wat u gesê het, dat hulle die gunstige tyd, toe God hulle besoek het, nie ag gegee het nie. Mag iemand wat hierna luister vanaand ag gee op die woord van die Here. U sê, ek het gekom om te soek en te red hulle wat verlore is. Here, ons sien dan in die woord, u kan net sondaars red. U kan net verlorenes red. U kan net verlorenes herstel. Maar hulle wat regverdig, hulle wat hulle self regverdig, kan u niks mee maak nie. Here, ons wil bid vir hulle wat in hierdie tyd hulle werk verloor. Here, u weet van baie besighede wat toemaak. Here, u weet van baie mense wat geretrench word, en u hoor. En elkeen wat hier nou luister, bid in sy hart saam, en vra, Here, asseblief, sal u voorsien vir ons volk, vir ons land, waar u weet, baie mense sit sonder inkomste. U weet, die witplakkerskampe skiet op in hulle massas. Ons pleit u, Here, dat hulle God sal ontmoet, en hulle wat God het, dat u hulle nie teleur sal stel nie, want u sal nie. Dink aan daardie woorde wat 'n ou man van 86 jaar gesê het, toe hulle hom dreig om hom vir die leeu's te gooi. Toe sê hy, vir 86 jaar was hierdie Here net goed vir my. Waarom sal hy my nou verlaat? En ek bid u, Here, dat u sal voorsien in ons nood.
Maar meer as alles, Here, bid ek vir reën, vir geestelike reën op die mense. Ag Here, dat ons harte nie so verhard sal wees om nie na God se woord te luister, God se woord wat keer op keer na ons toe kom, en ons stamp die woord van die Here weg, en ons luister nie daarna nie. Ek bid U, Here Jesus, asseblief, kom in al U heerlikheid. Ons weet dat die woord van die Here sê, ek sal die Heilige Gees stuur, en hy sal julle in die volle waarheid lei, hy sal julle oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. O Heilige Gees van God, doen U oortuigingswerk in elke hart wat na hierdie boodskap luister. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Al verjaarsdag vir die week is net Wilma van der Walt. Baie geluk met jou verjaarsdag. En dan nooi ek jy om die woord van die Here saam met my oop te maak by Rigters hoofstuk 17. Rigters hoofstuk 17 vers 1. Daar was 'n man van die gebergte van Efraim met die naam van Micha. Die het aan sy moeder gesê, die 1100 sikkel silwer wat van u geneem is en waaroor 'n vloek uitgespreek het en dit ook voor my ore gesê het, hier is die geld by my, ek het dit geneem. Toe sê sy moeder, mag jy geseënd wees deur die Here, my seun. En hy het aan sy moeder die 1100 sikkel silwer teruggegee, maar sy moeder het gesê, ek heilig plegtig die geld aan die Here uit my hand, is dit vir my seun, om 'n gesnede en 'n gegote beeld te maak. Ek sal dit nou aan jou teruggee. Toe hy dan die geld aan sy moeder teruggegee het, neem sy moeder die 200 sikkel silwer en gee dit aan 'n goudsmid, en hy het daar 'n gesnede en 'n gegote beeld van gemaak, wat in die huis van Micha gekom het. Die man Micha het naamlik 'n godshuis gehad, en hy het 'n skouerkleed en huisgode gemaak, en een van sy seuns aangestel om vir hom priester te wees. En in die dae was daar geen koning in Israel nie, en elkeen het gedoen wat reg was in sy eie oë. En daar was 'n jong man van Benjamin Juda, uit die geslagte van Juda. Hy was 'n Lewiet, wat daar as vreemdeling vertoef het. En die man het uit die stad, uit Bethlehem Juda getrek, om te vertoef waar hy plek kon kry. En op die reis het hy in 'n gebergte van Efraim gekom, tot by die huis van Micha. En Micha vra hom, waar kom u vandaan? Toe sê hy vir hom, ek is 'n Lewiet, uit Bethlehem Juda, en ek het opgetrek om te vertoef, waar ek plek kan kry. En Micha sê vir hom, bly by my, en wees vir my 'n vader, en 'n priester, dan sal ek u jaarliks 10 sikkel silwer gee, en 'n stel klere, en u lewensonderhoud. En die Lewiet het gegaan, en die Lewiet het ingewillig, om by die man te bly. En die jong man was vir hom soos een van sy seuns. En Micha het die Lewiet aangestel, sodat die jong man sy priester geword het. En hy was in die huis van Micha. Toe sê Micha, nou weet ek, dat die Here aan my goed sal doen, omdat ek 'n Lewiet het as priester, omdat ek 'n Lewiet as priester het. Vereers net tot sover uit die woord van die Here. Nou wat gaan hier aan? Daar was 'n man met die naam van Micha, wat gewoon het in hierdie stad. Nou dalk voor ek begin te vertel oor die boodskap, wil ek vir u sê, hierdie is as te ware nie my boodskap nie.
Dis 'n boodskap wat ek geluister het, so wat 8 jaar terug, na 'n prediker wat my hart aangegryp het. 'n Boodskap wat my tot nou toe nog bybly. Ek wil hom graag eintlik nie die eer gee nie, want die eer kom die Here toe. Maar dalk net vir u duidelik melding maak dat dit is die boodskap wat Paris Wright het. 'n Prediker wat 'n passie het vir die evangelie, 'n passie het vir Jesus gepreek het. En daarom wil ek dan graag hierdie boodskap wat vir my baie beteken het, graag dan vandag vir u oorlewer. En dis dan die boodskap van die Engelse tema is 10 shekels in a shirt. 10 shekels in a shirt, die Afrikaans 10 shekels silwer en 'n stel klere. Dis wat hy vir hom gegee het. Nou wie was die? Wat het hier aangegaan? Dit was in 'n tyd van rigters. Daar was so 13 rigters in die tyd wat geleef het en geregeer het, wat die Here opgewek het. En in daardie dae, in spesifiek daardie tyd, lees ons in vers 6, daar was geen koning in die land gewees nie. Elkeen het gedoen wat reg was in sy eie oë. Presies soos wat dit vandag is, elkeen doen reg wat reg is in sy eie oë. Maak nie saak wat die wet sê nie, maak nie saak wat die kerk sê nie, elkeen doen reg wat in sy eie oë is. En daar is hoeveel weer vandag en almal hardloop in hulle eie rigtings. Want hulle elkeen het 'n weg. En daardie dae was dit presies dieselfde. Geen rigter het opgestaan nie. Voor dit was Samson rigter gewees. En ons sien dat daar was dan die kinders van Dan. In hoofstuk 18 vers 2 lees ons dat die kinders van Dan het dan uitgegaan, 5 manne uitgestuur om die land te gaan verken. Want daar was ander ouens wat gedreig het om te kyk altyd, wie kan in beheer wees? En die kinders van Dan het dan gekom, daar by die huis van Micha. Terwyl daar by die huis van Micha kom, is Micha nie daar nie, in hoofstuk 18, en die priester kom uit, hier die jong man, en hy sê, waarmee kan ek julle help? En hulle sê vir hom, wie het jou hierheen gebring, en wat maak jy hier? Vers 3, en wat soek jy hier? Daarop sê hy vir hulle, so en so het Micha met my gedoen, en hy het my gehuur, en ek het sy priester geword. Toe vra hulle hom, raadpleeg ook die Here God vir ons. So hierdie 5 manne, van die seuns van Dan, vra dan, gaan raadpleeg die Here ook vir ons. Ons soek ook graag 'n woord van die Here, wat sal ons doen? Raadpleeg God tog, dat ons kan weet of die pad waarop ons reis, voorspoedig sal wees. So wat is hulle begeerte? 'n voorspoedige reis. Wat is u begeerte vanaand? 'n voorspoedige reis. Dis wat die mense begeerte is, 'n voorspoedige reis. En dan het hier die man gaan bid en hy antwoord hulle in vers 6. En die priester sê vir hulle, gaan in vrede. Voor die Here lê julle pad, waar julle langs sal gaan. Gaan in vrede, sê hy vir hulle. En later, toe besluit hier die kinders van Dan, nee, wat dinge lyk goed, hulle gaan ingaan, hulle gaan oorneem. En hulle kom daar aan, en dan maak hulle die opsie vir hierdie jongman, vir hierdie priester. Vers 16, onderwyl die 600 man van die kinders van Dan was, vers 17, het die 5 man wat gegaan het, om die land te verken, gegaan en ingekom, en die gesneerde beeld en die skouerkleed en die huisgode, en gegote beelde geneem, terwyl die priester by die ingang van die poort van bly staan, saam met die 600 man met wapens omgord. Toe daar die manne dan die huis van Micha ingaan, en die gesneerde beelde en die skouerkleed en die huisgode en die gegote beelde geneem het, vra die priester hulle, wat maak julle? En hulle sê vir hom, bly stil, sit jou hand op jou mond, en gaan saam met ons, en wees vir ons 'n vader, en 'n priester. Is dit beter vir jou, om priester te wees van een huis, van een man, of om priester te wees vir 'n stam, en 'n geslag van Israel? Is dit vir jou beter om priester te wees van een man se huis, of vir 'n geslag, vir 'n nasie? Toe word die priester se hart vrolik,
En hy neem die skouerkleed en die huiskode en die gesneede beeld en gaan tussen die manne staan. Die manskap is in. Hy het weggedraai en saam met hulle gegaan. Vers 22, nadat hulle die hele eind weg was van Micha se huis af, is die manne van die huis wat by Micha se huis staan, by mekaar geroep en hulle het dan voortgegaan. Nou hier sien ons dan dat hierdie man was bereid om priester te wees vir Micha se huis. Hierdie Leviet. Maar later, toe kom daar 'n beter aanbod vir hom op die tafel. En dit was dan om saam met hierdie manne te wees, en nie net priester te wees van een man nie, maar van 'n nasie. So waaroor gaan dit dan? Ons lees hier dan van Micha. Micha wat huisgode vat, Micha wat bietjie van die wêreld vat. Hy vat 'n kerk, hy het sy eie tempel gebou. Sy eie godskerk het hy gehad. Hy het vir hom 'n tempel gebou. 'n Micah wat 'n tempel gebou het en gode gemaak het en 'n priester gekry het om die Here te dien. Met watse rede? Ons lees dit in vers 13. Nou weet ek dat die Here aan my goed sal doen, omdat ek 'n Leviet het as priester. So waaroor gaan dit vir hom alles? Dit gaan sodat die Here aan hom sal goed doen. En dit is wat u ook vandag begeer. Mense begeer dit, mense soek dit, mense luister na boodskapies op boodskapies. Want wat soek ons? Ons soek 'n God wat aan ons sal goed doen. Presies soos hierdie Leviet gesê het, en ons sal enigiets doen wat in ons mag is, sodat hierdie Here vir my sal goed wees. En dan sien ons is daar ook 'n Leviet. 'n Leviet wat loop en soek na beter omstandighede. 'n Leviet wat loop en soek na beter geleenthede. En hulle kom by mekaar en hulle onderhandel. Hulle onderhandel oor God se saak. Wat hulle gaan insluit en wat hulle gaan uitsluit. En hulle kom dan tot die konklusie dat die Leviet sal betaal word met 10 sikkel silwer en 'n stel klere. 10 shekels en 'n shirt. So hierdie ou is bereid om die Here te dien vir 10 shekels en 'n shirt, vir 10 sikkel silwer en 'n stel klere. Daardie rok wat eintlik genoem is 'n jalapio, en dan ook die kos wat hy sou geëet het. En hy aanvaar die vermenging van aanbod. Hy aanvaar die vermenging van die tempel, van die afgode, van die beelde en die priesterkleed. Alles wat in die wêreld is, ook in die kerk ingebring. Hande gevat met dit alles. Dis wat hy gedoen het. Dis wat hierdie priester gedoen het, om die Here te dien, vir 10 sikkels en 'n stel klere. Vir wat se rede? Die voorspoed. En in daardie gedeelte, die konklusie wat ons maak rondom vers 13, dat dit met hom sal goed gaan. En dan kom die kinders van Dan. En wat is hulle begeerte? Hulle begeerte is presies dieselfde. Ons soek 'n God wat aan ons sal goed doen. Ons soek 'n God wat aan ons opdragte sal staan. En hulle besluit dan om hierdie ou te beroof. Hierdie kinders van Dan beroof Micha, steel alles wat hy het, sy eiendom, sy beelde, sy goud. En die Leviet sien 'n kans om meer te maak as wat hy gekry het. Dis hoekom hy gegaan het. Nie omdat die Here hom gestuur het nie, maar omdat daar iets vir hom in voordeel was. Hierdie Leviet kon adapt. Wat was die begeerte van die kinders van Dan? Vers 5. Raadpleeg tog, God tog, sodat ons kan weet of ons op ons pad en op ons reis voorspoedig sal wees. Doen nie geraadpleeg die Here vir ons, of ons pad voorspoedig gaan wees. Dis al wat ons begeer. Is 'n pad waar daar nie dubbeltjies en dorings
En waar daar nie 'n nou weg is nie, 'n moeilike weg is nie, nee, gaan soek die Here vir ons vir 'n breë weg, 'n maklike pad, 'n maklike lewe, waar dit met ons sal goed gaan. O, Dominee, vertel my net hoe geseënd is ek. O, Dominee, vertel my net hoe blessed is ek. Vertel my net hoe goed gaan dit met my gaan. Vertel my net hoe vinnig gaan hierdie coronavirus weggaan. Vertel my net hoe ryk gaan ek word. Vertel my net. En omstandighede verander as daar vir hom iets in was. Presies soos wat die wêreld vandag redeneer. Daar is 'n godsdiens wat bekend staan as 'n utilitarian gospel, wat die volgende sê: iets is goed as dit plesier gee. As dit vir jou plesier gee, dan is dit goed. En as iets pyn verminder, dan is dit goed. Maak nie saak wat dit is nie. Dit het begin lank gelede, kort na Christus, met 'n man, met 'n filosoof met die naam van Epicurus. En sy gedagte was dan dat, as dit met jou goed gaan, dan is jy in sy wil. Presies dieselfde met onlangse man, Jeremy Bentham. Dieselfde gedagte. Dat maak nie saak hoe sien God jou hart nie, maar maak saak hoe sien mense jou uiterlik, dat dit uiterlik sal goed gaan. Terwyl die woord van die Here vir ons sê in 1 Samuel 16 vers 7, die mens kyk na die uiterlik, maar God sien die hart raak. Wat wil ons hê? Wil ons hê dat God die hart moet raak sien? Of mense die uiterlike pragtige beeld van goed gaan en weelde, terwyl God die verdorwenheid van die hart raak sien? 'n pragmatiese godsdiens. Die Engels beskryf dit so: words, thoughts is a tool and instrument for prediction, problem solving action. So met jou gedagtes beheer jy, as jy sien jouself sien as groot en magtig en heilig en goed, dan verander dit die omstandighede. As iets voortgaan of sukses, is dit goed. As jy 'n sukses het met 'n besigheid, dan is dit goed. Maak nie saak wat 'n besigheid is dit nie. Maak nie saak hoe korrup en goddeloos is dit nie. Nee, dis waarna die wêreld kyk. As die wêreld praat van sukses, nou as ons kyk na die woordjie lering. Lering in die kerk. Werk dit? Werk hierdie godsdiens? En as dit werk, dan is dit goed. As dit nie werk nie, dan is dit nie goed nie. Kyk na Noag. Noag was 'n briljant ou. Noag het 'n boot gebou wat sukses gehad het. Maar Noag was nie 'n prediker nie. Noag was nie 'n motiveringsspreker nie. Noag het maar 7 bekeerlinge gehad in 120 jaar. Die wêreldkritici van vandag sal sê, nee, Noag was 'n teleurstelling. Hy was dalk 'n suksesvolle bouer, maar hy kon nie preek nie, want daar was nie resultate nie. So ons kriteria is, as daar nie resultate is nie, dan is dit nie goed nie. Kom ons kyk na die Bybelse gedagte. Ons kyk na Jeremia. Jeremia, die prediker, the weeping prophet, die man wat geween het vir die mense. Sy volk het hom verag. Die volk het vir Jeremia verag. Die leiers het hom verstoot. Sy eie gemeente het hom verwerp. Hulle het hom verag as mens. Die koning het sy briewe laat opskeer. En hy het so stoksiel alleen gestaan. Jeremia. En hy eindig in die tronk. Eindig in 'n put, later weer in die tronk. 'n man met smarte. En die hoorkritici sê dat Jeremia het niemand behaag behalwe God nie. So met ander woorde, Jeremia was 'n failure. Hy het nie suksesvolle bediening gehad nie.
Terwyl ons kyk, dis in die oog van die mense. Maar wat van in die oog van die Here? Kom ons kyk na die Here Jesus self. Het die Here Jesus 'n suksesvolle bediening gehad? Hoeveel skole het die Here Jesus opgerig? Niks. Hoeveel kerke het Jesus gebou? Niks. Hoeveel mense het hom gevolg tot die einde toe? Hoeveel boeke het Jesus geskryf? As jy dit vergelyk met groot predikers, Jesus het nie een boek geskryf nie. Self het hy nie een boek geskryf nie. Geen sendingskole begin nie. In Johannes 6 lees ons dat die 70 manne, die 70 disippels, het hom verlaat. En daar bly 12 disippels oor. En die Here Jesus vra vir daardie 12, wil julle nie ook maar weggaan nie? Wil julle nie ook maar weggaan nie? En hulle antwoord, nee, waarin sal ons gaan? Die woord van die ewige lewe, so van almal wat daar was, bly daar 12 oor. Was die Here Jesus 'n suksesvolle prediker, as daar 12 oorgebly het? Verder, een van hierdie 12, die hoof, die leier, Petrus, verloon hom 3 keer. Sy leier verloon hom, steek hom in die rug. Sy kassier, wat die geld hanteer, verkoop hom vir 'n paar sikkel silwer. 30. Was Jesus suksesvol? En daar op die ou einde word hy gekruisig en hy staan alleen. As ons in die oog van die wêreld kyk, sal die wêreld sê, Jesus was 'n failure, Jesus het geval, Jesus was nie 'n suksesvolle prediker nie. Maar in die oog van God was hy die lam van God wat die sonde van die wêreld wil wegneem. En hy was God self. Baie gelowe en kerke sien dit as onsuksesvol. Gaan ons God dien vir 10 sikkels en 'n stel klere? Gaan ons vir die Here tempel bou soos Micha met afgodery? En daar die sekuriteit neem, daar die rykdom, daar die eer. Dit is waarde vir hom. En hy het homself verkoop om 'n mens te dien wat gemeng is met die wêreld. In die naam van godsdiens. In die naam van die Here het hy dit gedoen. Die Engelse woord gebruik 'n woordjie, 'n means to an end. Jy gebruik iets net vir 'n sekere doel. Jy gebruik iets net vir 'n sekere doel, a means to an end, a thing that is not value or important enough in itself, but is useful to achieve an aim. En dis wat hy gedoen het. Dis wat hier die Lewiet gedoen het. Hy het God gebruik om sy doel te laat skiet. Ditselfde met Micha, het sy doel gebruik. Het God gebruik om sy doel te geskied, sodat dit met hom kan goed gaan. Of sodat hy 10 sikkels en 'n stel klere kan kry. Dis hoekom hy dit gedoen het. So God was nie die doel nie. Nee, het was net 'n means to an end. Net soos baie mense vandag. Hulle wil God gebruik as 'n means to an end. Om God te gebruik om iewers uit te kom. Om God te gebruik sodat dit kan goed gaan. Om God te gebruik vir iets. Die Lewiet wou sy amp gebruik. Het God gebruik om te kry wat hy wil hê. Dit is 'n humanistiese godsdiens. Iets seker al gehoor van die woord humanisme. Dat dit gaan alles oor die mens. Die prediking van mense is gefokus op mense, en as jy prediking kan preek dat dit mensgerig is, positief gerig is, dan trek jy massas. Want jy is mensgerig. Die fokus is op die mens, nie op God nie. En dit is dan wat hier aangaan. Al duisende jare voor die Here Jesus. Paar 100 jare voor die Here Jesus. Die einde van alles is die geluk van 'n mens. Die doel van hierdie lewe is om die geluk van die mens
te vervul. Dit wat die mens gaan laat lekker voel, dit wat die mens gaan laat lekker kry. Die rede vir ons bestaan, draai om ons geluk. Die rede vir ons bestaan, draai om ons voorspoed. So godsdiens is die voertuig wat ons gebruik om by ons eindbestemming uit te kom. So God is die voertuig wat ons gebruik om te kry wat ons wil hê, en wat ons wil hê is vrede, liefde, geluk en voorspoed. Dis wat ons wil hê, en ons wil God gebruik om daar uit te kom. Die rede vir ons bestaan draai dus om ons geluk. Godsdienst is die voertuig om mense geluk te kry in hierdie lewe. Ander meen weer mag. Om mag te kry in hierdie lewe gaan jou gelukkig maak. Sommige gebruik God om gelukkig te word, ander gebruik hulle mag. Soos Adolf Hitler, wat sy mag gebruik het om sy geluk te kry. Elkeen kan doen wat reg is in sy eie oë, solank ons nie aan God onderdanig hoef te wees en te sê, te doen net wat God wil hê ons moet doen nie. Hulle sê Jesus was net 'n mens, soos ons, 'n sondige mens. Waarom sal ons aan 'n mens gehoorsaam sou wees, terwyl Jesus nie God 'n mens was nie, hy was mens, maar waarlik God ook. Dis die liberale teologie, sê, ons sal jou gelukkig maak, as jy net kerk toe kom. Kom net kerk toe en ons sal jou gelukkig maak, sê die liberale teoloog. Kom in en ons sal net 'n bietjie suiker by daardie bitter koffie gooi. Ons sal net 'n bietjie sugar-coated message vir julle gee. Ons glo in die opstanding van die Here Jesus. Ons glo in die kruising, ons glo in die geboorte van die Here Jesus, maar met die gedagte van dat dit met jou kan goed gaan. Ons glo dit, dat hy daar is om jou gelukkig te maak. Dit is die boodskap van vandag. Humanisme het die kerk geïnfiltreer. Baie kerke is oorgegee aan 'n humanistiese godsdienst. Dit gaan oor niks meer as net oor die mens en oor sy geluk en sy voorspoed nie. Dit het die kerk geïnfiltreer, soos hierdie coronavirus COVID-19, die wêreld geïnfiltreer het en oorheers. Dat hoeveel mense is onder kwarantyne, hoeveel mense sterf. En kyk hoe dit gaan. Dit gaan 10 keer erger in kerke as wat dit gaan in die wêreld. Waaroor gaan dit dan vir die mens? Kom dien die Here. Kom, sê 'n gebedjie op. En dan gaan ons jou voorstel en al wat jy hoef te sê is op 'n sekere gedeeltes, en as jy sê op die regte gedeeltes, dan is jy aanvaar, of as jy kom, dan doop ons jou, en dan is jy aanvaar, en dan is daar 'n happy ever after. Waar is Christus? Waar is God in dit alles? Om die mens gelukkig te maak terwyl hy lewe, is hulle doel. Om die mens gelukkig te maak terwyl hy lewe, dit is hulle doel. Maak nie saak wat gebeur as jy doodgaan nie. Solank jy net in hierdie lewe gelukkig kan wees, solank jy nou iets uit God kan uitkry. Nou iets uit God kan uitkry. Kom na Jesus toe. Het jy dit al gehoor? Kom na Jesus toe, dat jy kan hemel toe gaan. Kom na Jesus toe, dat hy vir jou kan goed wees. Kom na Jesus toe, dat hy vir jou kan vrede gee. Kom na die Here Jesus toe, dat hy vir jou kan liefde kan gee. Kom na die Here Jesus toe, dat hy jou blydskap kan gee. Kom na die Here Jesus toe, dat jy kan hemel toe gaan. Kom na Jesus toe, dat jy iets uit God uit kan kry. As jy na God toe gekom het, om hemel toe te gaan, dan gaan jy oë in die hel oopmaak. As jy na die Here Jesus toe gekom het, sodat jy kan vrede kry, dan gaan jy oë in die hel oopmaak.
Want God was vir jou net 'n mens toonend. Net 'n manier om te kry wat jy wil hê. Hulle sal sê, kom na Jesus toe dat jy kan hemel toe gaan. Jy wil nie na daai slegte hel toe gaan, na daai plek wat brand, jy wil nie daartoe toe gaan nie. Kom na Jesus toe dat jy kan hemel toe gaan. Soos 'n leviet. Soos 'n leviet wat die Here dien vir 10 sikkels en 'n stel klere. Om die Here te dien vir dit. Soos 'n Micha wat 'n priester kry en hom betaal met afgoderry alles, wat 'n tempel bou, sodat dit met my kan goed gaan. Sodat God vir hom kan goed wees. Al wat het hom gaan kos, is om vir die leviet te gee, 10 sikkels en 'n stel klere. Om die Here te dien, net vir dit. God regeer in die hemel, sit op sy troon in die heerlikheid vir die geluk van die mens. Jesus het mens geword, gebore uit 'n maagd vir die geluk van die mens. Jesus het 'n sondelose lewe geleef vir die geluk van die mens. Jesus het gesterf aan 'n kruis vir die geluk van 'n mens. Jesus het opgestaan uit die dood vir die geluk van die mens. Die Bybel is geskryf vir die geluk van die mens. Nou wil vir u vandag sê, dit is onbybels. Dit is 'n onbybelse teologie. Dit is 'n waarheid wat geverdraai is deur die Satan homself om mense besig te kry met godsdiens en nie met die persoon Jesus nie. Dit is om mense geestelik te maak op pad hel toe, om hulle 'n inspuiting te gee sodat hulle saggies kan hel toe gaan sonder God en sonder hoop. Want dit het gegaan om net hulle wil te kry. God is nie die doel nie, nee, die mens is die doel. Jou geluk, jou vrede, jou alles is in die crosshairs. In 18 vers 5, Rigters 18 vers 5, julle kan in sonde bly, julle kan uitmoor, julle kan in diefstal leef, soos wat hier die kinders van Dan gedoen het, hoe hulle oorgevat het, hoe hulle mense ingedoen het, seer gemaak het, sodat hulle voorspoedig kan wees, en steeds keer die leviet dit goed. Ek is bereid om saam met julle te gaan, solank dit met my ook kan goed gaan. Hoeveel ouens dien die Here om te kyk wat hulle uit hom uit kan kry? Om God te gebruik as 'n mens toonend. Die Leviet sê vir hulle, gaan in vrede. Julle het wat julle gevra het. Daar was 'n prediker wat uitgestuur is as 'n evangelis, sendeling, om te gaan werk onder mense, en sy doel was, in daardie nasie, ek wil nie name noem of is plekke noem nie, maar hy het gegaan na daai area toe, om daardie ouens te bereik, sodat hulle kan hemel toe gaan. Dis sy doel, hoekom hy gegaan het. Hy het gedink by homself, hierdie arme mense, wat nie die evangelie hoor nie, hierdie mense wat vasgevang is in hulle voorvadergees en wat vasgevang is in dit en dat. En hy is toe van Amerika af uitgestuur na 'n sekere plek toe, om daar te gaan werk, om die mense by die hemel uit te kry. Dit was sy rede vir sy gaan, om hulle by die hemel uit te kry. En hy het daar gepreek, en hy het daar gewerk, en hy het daar gearbei. En na 3 of 4 maande uit moedeloos, uit breek hy in sy kamer voor die Here en sê, Here, wat gaan hier aan, ek bereik niks nie. Het was die manier hoe hy met hulle gepraat het, om hulle by die hemel uit te kry. Dit was sy doel gewees.
eers gedink, die arme mense weet niks nie. En toe kom hy later agter, daar in sy binnekamer, daar is nie shame nie, die arme mense nie. Dit is die mense wat onder die toorn van God wil leef. Mense het al kom pleit by hulle, maar hulle het gekies om in hulle sonde te bly. Hier kom tot ontnigtering daar in sy binnekamer, dat hy was niks beter as die humanistiese godsdienst, wat hier die ouens net in die hemel wil kry. Maak nie saak of hulle God ontmoet, of nie. Dat sommige van die ouens het gesê, is reg, neem net Jesus aan. Jy kan voortgaan met jou voorvaders, met al jou goeders, neem net vir Jesus ook aan. En dit kos daar die nasie onderweg en werk het niks nie. Dit kos hulle niks om die Here te dien nie. Jesus spreek 'n ander evangelie. Jesus spreek 'n evangelie van 'n kosteberekening. Jesus spreek 'n evangelie dat dit gaan jou iets kos. Hy sê, as iemand agter my wil aankom, moet homself verloon, sy kruis opneem en my volg. Dis 'n koste evangelie, dat dit kos mense iets. Dis die ou bloed evangelie. Iemand agter my wil aankom, gaan dit hom iets kos. Hy vertel, ons lees in die Bybel die verhaal van die ryk jong man. Daar die ryk jong man kom na hom en sê, Here, ek wil graag u volg. Ek wil graag u dien. En die Here sê, hou jy die gebooie? En hy sê, ja, ek hou al die gebooie. Die Here toets hom op die eerste gebod, die wet van die wet, kyk of hy hom lief het. Dis reg, gee al jou goed vir die armes. Kom dan hier en volg my. En die oud bedroef weggestap. Maar dan sal mense vertel, nee, die Here Jesus het agter hom aangehardloop en hom gepleit. Ek wil vandag vir u sê, die Here Jesus het nie agter daardie jongman aangehardloop en sy boodskap verander om daardie ou te bereik nie. Die Here Jesus het nie agter hom aangehardloop en gesê, is reg, jy kan my volg sonder om alles te verkoop en vir die armes te gee en sonder om reg te maak en God lief te hê. Jy kan agter my aanloop. Die Here Jesus het dit nie gedoen nie. Hy het nie sy boodskap verander nie. Hoekom verander ons die boodskap? Om 'n sagte evangelie vir mense te gee. Vir mense te sê, gee net jou hartjie vir Jesus, jy hoef nie weg te keer van jou sonde nie, jy kan in jou sonde bly. So om die Here te dien vir 10 sikkels en 'n stel klere. Dis al waaroor dit gaan. Jesus het nie vir hom gesê, vir daai jongman gesê, jammer dat ek so reguit met jou was nie. Sommige sal sê, shame, hierdie arme jongman, hierdie arme mense wat verlei word, hierdie arme mense wat verlei word agter die Jehova getuies aan, hierdie arme mense wat in kerke vasgevang is met 'n teologie van aanvaar alles, ons almal is welkom wie kansel te preek. Almal is welkom om te trou. Mans en mans is welkom. Ons verander God se evangelie. Ons sê shame daardie arme mense wat in daardie massakerk in Amerika vasgevang is onder daardie leuen van voorspoedsgodsdienst. Arme mense, ek wil vir u vandag sê, nee, nie arme mense, nie die mense het gekies. Mense kies vandag, u wat hier na luister, kies om na hierdie boodskap te luister. U kies om die woord van die Here te aanvaar wat dit is. En dit is 'n baie ernstige woord. En vir u sê vandag, daar is miljoene mense op pad hel toe, terwyl hulle in kerke sit met godsdienste, sonder God, sonder hoop, op pad hel toe. Want die word nie gepreek nie. Nee, 'n ander evangelie word gepreek. Van die 10 sikkels en 'n stel klere. Kom na die Here toe net vir dit en hy sal vir jou goed wees. Hulle lieg vir mense. En weet jy wat mense kies? Om na daardie predikers te luister. Jy kies waar jy wil wees. Jy kies om te sit in 'n diens en Sondag na Sondag terug te kom en na daardie woord te luister. Na daardie verduideliking van die woord. Want jy gaan na 'n kerk toe wat in die lyn praat van hierdie leviet
en wat in die lyn praat van Micha. Nou weet ek, dat die Here aan my sal goed doen, omdat ek 'n leviet het. Nou sal die Here aan my goed doen, omdat ek, wees die aandag gevestig, die rykdom, voorspoed, heerlikheid van die mens, sonder 'n kosteberekening. Mense gaan nie hel toe, omdat hulle nog nooit gehoor het nie. Mense gaan hel toe, omdat hulle gekies het, teen God. Almal het gesondig, dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Daarom so deur een mens sonde in die wêreld aangekom, deur die sonde die dood, so die dood tot alle mense deurgedring het, want die loon van die sonde is die dood. Almal is daarby ingesluit. Maar weet jy wat? Die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Titus 2 vers 11. En God roep, God soek. Jesus sê, by hoeveel mense het ek gaan stilstaan, van by hoeveel wou ek, en julle wou nie. Soos hy na kykens wou hy, maar hulle wou nie. Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belast is, ek sal julle rus gee. Ek as persoon, Jesus Christus. En ons kies, elke liewe dag van ons lewe maak ons 'n besluit, vir Jesus, of teen Jesus. Mense kies, wie hulle wil dien. Hier die sendeling sê, God het hom gestuur, vir hulle, om hulle in die hemel te kan kry. Tot waar hy later besef het, die Here het hom nie gestuur. Die Here het hom nie gestuur, sodat hulle kan hemel toe gaan nie. Die Here het daardie sendeling gestuur, om God se geregtigheid te bewys. Om God se geregtigheid te bewys dat God getrou is om te roep. God het hom nie gestuur om hulle in die hemel te kry. God het hom gestuur om Jesus te verkondig. En wat hulle met Jesus maak, is hulle saak. Pleit en pleit. Maar hulle het gekies. So wat is ons doel? Ons doel is nie om mense in die hemel te kry nie. Ons doel is om mense by God uit te kry. By 'n regverdige, heilige, sondelose God. Dis wat ons moet poog. Ek stuur jou nie vir hulle nie. Ek stuur jou vir my. Het die Here vir daardie sendeling gestuur aan sy binnekamer. Ek het jou nie gestuur vir hulle nie. Ek het jou gestuur vir my. Ek het jou gestuur om my geregtigheid te toon, dat ek regverdig is om by alle mense te pleit. Want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is die krag van God tot redding. As ek die evangelie verkondig, is dit vir my geen roem nie, want die dwang is my opgelê, en wee my, sê Paulus, as ek die evangelie nie verkondig nie. God sê, verdien ek hulle nie? Het ek hulle nie gekoop met my bloed nie? En tog verwerp hulle my. Mense soek God vandag vir 10 sikkels en 'n stel klere. Mense soek God soos 'n Micha, dat dit met hom kan goed gaan. Ek sal God dien as dit net met my sal goed gaan. Mense verdien God nie, maar God verdien mense. Want hy het die prys betaal. So dis aan die een kant. Kom ons kyk aan die ander kant, wat sê die ware evangelie? Wat sê die ware evangelie? Die humanistiese godsdienst sê, die einde van alle dinge is die geluk van die mens. The end of all being is the happiness of man. Wat sê die ware evangelie? Die einde en die doel van alle dinge is die geluk van God. Hoor jy die verskil? Die einde van alles is die geluk van die mens. Ware evangelie sê nee, die eindedoel van alles is die geluk van God. The end of all being is the happiness of God. Humanisme is gebore op die aarde vir die geluk van die mens. Die evangelie is gebore in die hemel vir die geluk van God. Wat God dien
vir wat jy uit God uit kan kry nie, maar wat God uit jou uit kan kry. Nie om die Here te dien vir dit wat jy uit hom uit kan kry nie, maar wat hy uit jou uit kan kry. Hoe heerlik sal dit wees as mense weer op Bybelse maniere onder oortuiging kom van hulle verlorenheid, van hulle sondigheid, om Christus te verhoog. George Whitefield, 'n groot evangelis in die geskiedenis, 'n ou wat passie gehad het vir die Here, preek op 'n stadium vir 20.000 mense. En raai wat preek hy vir hulle? Hy preek nie vir hulle, kom na Jesus toe, dat dit met julle goed kan gaan nie. Hy preek die volgende en ek haal aan. Julle is monsters! Julle is monsters wat verdien om hel toe te gaan. Omdat julle die genade van God verwerp het. En die God wat julle tot bekering wil bring deur sy genade, nie gesien het nie. As julle nie julle kop voor hom sal buig en sal breek met julle sonde nie, sal ek, George Whitefield, my kop buig en breek vir julle sonde. Dis wat hy gepreek het. En raai vir siel het by die Here uitgekom. Daar die mense het gebuig en gebreek voor die Here. Niemand kan gered word as hulle nie bekeer nie. Niemand kan bekeer as hulle nie oortuig word oor hulle sondigheid nie. Niemand kan oortuig word as die Heilige Gees nie werk nie. Die Heidelbergse Katekisme sê, vir iemand om gered te word is die volgende nodig. Hy moet besef hoe groot my sonde en ellende is. Hoe ek daarvan van my sonde en ellende verlos kan word, en hoe ek God daarvoor ewig, vir hierdie verlossing ewig dankbaar kan wees. Daardie 3 goed. Here, wys my hoe groot my sonde en ellende is. Hoe ek daarvan gered kan word, en hoe ek God ewig dankbaar sal kan wees. Daar is nog 'n man, Charles Finney. Nie baie goed te sê van hom nie. Daar word vertel dat Charles Finney, nie soos vandag se evangeliste nie, maar 'n unieke man. Hy preek vir 21 nagte in 'n ry. Preek hy die evangelie. Vir 21 nagte het hy 'n reeks dienste in tente. Wanneer ouens bymekaar kom en kom luister na die woord van die Here, en daar word vertel dat hy het nie hemel gepreek nie, hy het hel gepreek. Hy het nie liefde gepreek nie, hy het oordeel gepreek. Hy het nie blydskap gepreek nie, hy het toorn van God gepreek. Hy het oor die oordeel van God gepreek. Hy het oor die hel gepreek. Hy het oor sonde gepreek. En daar word geskryf dat mense het teruggekom in daai tyd. In die 1670s. Teruggekom aand na aand na aand. Het hy nooit 'n uitnodiging gemaak nie. Vir mense om uit te kom nie. Na die 21ste nag het mense vorentoe gekruip. Mense vorentoe gekruip en sonde besef. Gaan luister vandag na 'n prediker wat preek oor die hel en oor die toorn, oor sonde. Kerk loop leeg, mense wil dit nie hoor nie. Is jy een van daai mense? Jy wil dit nie hoor nie. Daarom sal jy ook nie gered word nie. John Wesley preek. Hy het op 'n stadium 600 preke gepreek, waarvan hy 6 in kansels was, want hy is verban van kansels af. En hy het gaan staan en preek op sy pa se grafsteen. Het John Wesley gaan staan en preek. Met ouens daar is 'n prent geskilder, van nou ouens agter hom staan met pik, met 'n graaf, met 'n hark, reg om hom te slaan, terwyl hy staan op sy pa se grafsteen om te preek. Vir 3 ure oor hierdie geleentheid. By hierdie geleentheid het hy 3 ure gepreek oor die heiligheid van God en oor die sondigheid van die mens. Om God te verhoog en die mens te let op sy sondigheid. Mense het gebreek en geknak as Wesley hulle gewys het hoe groot God is en hoe sondig die mens is. Dan het hulle geknak onder die genade van God. Maar ons wil nie vandag vir mense wys hoe sondig en vuil en hoe hulle in hulle bloed spartel nie. Nee, ons is bang ons verloor hulle. Liewe vriende,
Het iemand al ooit vir jou gesê, jy's 'n godlonaar, jy's 'n helverdiende sondaar? Het iemand dit al ooit vir jou gesê? Wesley sou dit vir jou gesê het as hy hier was. Daar het mense gebreek, oor hulle sonde en berou na God gevlug, gevoel asof die hel onder hulle oopskeer. Dit was nie om goeie mense te oortuig dat daar 'n slegte God is nie. Nee, dit was om slegte mense te oortuig dat daar 'n goeie God is wat hulle wil red. Daar is een rede hoekom 'n sondaar tot bekering moet kom vanaand. Because God deserves the glory and the obedience of your heart. Want God verdien dit dat jy gered word. God verdien dit dat jy jou lewe weggee aan hom. God verdien dit want hy het gesterf aan 'n kruis vir sondaars. As jy bekeer net om hemel toe te gaan, sal jy jou oë in die hel oopmaak. Dan is jy net 'n leviet wat die Here wil dien vir 10 sikkels en 'n stel klere. Dat jy die Here net wil dien, dat hy vir jou kan goed wees. God verdien die aanbidding. Hoor vir my vanaand, God verdien die aanbidding van jou hart. Hy verdien jou lewe algeheel oorgegee aan God. Hy verdien dit. Hy verdien die glorie en die heerlikheid wat ons geweier het om vir hom te gee. En ek was daar die helverdiende sondaar. Jy kry 2 verskillende mense op hierdie aarde. Net 2. Nie vet is en maar is, lang is en kort is, wit en swart, nee. Jy kry 2 verskillende mense en dis hulle wat? Dood is in hulle sonde en hulle wat dood is vir sonde. Hulle wat dood is in sonde en hulle wat dood is vir sonde. Of jy's 'n geredde sondaar, of jy's 'n verlore sondaar. Moet ons sonde sien? Hoekom moet ons sonde sien? Hoekom moet ons die vuilheid van ons harte sien? Hoekom moet ons bekeer? Hoekom moet ons restituisie gaan doen van ons sonde? Hoekom moet ons wegdraai van ons sonde? Want God verdien 'n mens wat hom aanbid. Because God deserves the glory and the obedience wat ons geweier het om vir hom te gee. Sê die Engels. Maar jy weet, ons is in hierdie lewe vasgevang in 'n prentjie. Hier in die 21ste eeu leef ons met hierdie prentjie. Ons gaan flieks toe en ons gaan sit in die banke en ons word geëntertain daarvan vooraf. Ons gaan cinemas toe, ons word geëntertain en dan gaan ons skool toe en die ou daarvoor moet opbereid om ons te entertain en dan gaan ons kerk toe. En die ou daarvoor, die predikant moet entertain want hy moet ons entertain. Dis hoekom ons kerk toe gaan. Want die ou daarvoor moet beweeg vir ons. Is dit Bybels? Of is dit eerder Bybels dat ons as gemeente voor sal staan en beweeg? Want God sit in die bank en God moet bevredig word. Met respek gesê, God moet entertain word. En dit is nie 'n evangelie wat mense vandag wil hoor nie. Paris Wright het sê, hy glo mense word weergebore wanneer hulle tot die besef kom en min of meer die volgende in hulle gedagtes bedink. Here, ek gaan U dien met alles wat hom is. Here, ek gaan my lewe vir U gee. Here, ek gaan bekeer van sonde. Here, ek gaan U lief hê met alles wat hom is. En ek gaan U dien tot aan die einde van my lewe, tot ek op my kop neerlê en al gaan ek ook na die hel toe aan die einde van hierdie lewe. Hoor jy die verskil? Tussen 'n leviet wat die Here wil dien vir 10 sikkels en 'n stel klere en 'n Mika wat tempel gaan bou, 'n priester aanstel sodat dit met hom sal goed gaan, of Here, ek gaan U dien. Here, net omdat U waardig is. Here, ek gaan U lief hê, ek gaan my alles vir U gee. Omdat U my eerste lief gehad het. Al stuur U my ook hel toe aan die einde daarvan, want dit is wat ek verdien. En Here, ek probeer nie
met u te onderhandel nie. Dis nie wat ek probeer nie. Sien nie die verskil tussen dit. 'n Lewiet wat die Here wil dien, Mika wat 'n tempel bou, of iemand wat sê, Here, ek gaan alles vir u gee, want u is dit waardig. Hoekom? Hoekom? Want dis die enigste manier hoe 'n heilige God eer kan kry deur 'n mens. As 'n mens homself verneder en hom verhoog. Die engel sê, because it's the only way God can get glory out of a human being. It's the only way God can get glory out of a human being. Sommige kom na Jesus toe om liefde te kry. Sommige kom na Jesus toe om vrede te kry. Sommige kom na Jesus toe om geluk te kry. Ander kom na Jesus toe omdat hy dit verdien. Sommige kom na Jesus toe want hulle is gebroken, hulle is stikkend. En die Here gee vir hulle liefde. Sommige kom na Jesus toe want hulle stikkend is en God gee vir hulle vrede. Kom na Jesus toe want hulle is so stikkend, so gebroken, so verlore, net die Here Jesus en hy gee vir hulle liefde. Hoor jy die verskil? Sommige kom na Jesus toe vir dit. En sommige kom na Jesus toe vir hom en hy gee dit. Jy hoef nie na God toe te kom vir liefde nie, hy sal dit vir jou gee. Jy hoef nie na Jesus toe te kom vir blydskap nie. Hy sal dit vir jou gee. Maar met wat se doel? Wat is die means to an end? Waarmee jy na God toe kom? Hoekom moet ons kniel by die kruis? Omdat geen vlees voor God geregverdig sal word nie. Jy kom nie na die kruis om oorwinning te kry nie. Jy sal oorwinning kry. Jy kom nie na die kruis om vrede te hê nie. Jy sal vrede kry. Jy kom nie na die kruis om blydskap te kry nie. Jy sal vrede kry. Blydskap kry. Nie wat jy daaruit gaan kry nie, maar wat gaan God daaruit kry? As hier vanaand 'n sondaar is, wat breek voor die Here en sê, Here, ek gaan U dien, en U lief hê met alles wat in my is, en my lewe vir U gee tot die aan die einde, al moet ek my oë in die hel oopmaak. Nie wat jy daaruit gaan kry nie, maar wat God daaruit gaan kry. Dit is 'n evangelie wat skaars geword het in die dag waarin ons lewe. Om 'n stikkende kruik te vat en om voor die Here se voete te gaan neer en sê, Here, maak hierdie kruik heel. Deur U en tot U verheerliking. Deur U en tot U verheerliking. Is ons vanaand daar die ou wat smag na die Here? Weet jy, het werk met heiligmaking dieselfde. Sommige wil na Jesus toe kom om oorwinning te hê. Sommige wil na Jesus toe kom om heilig te wees. Gered is, nou praat ek van gered is. En dan werk dit nie uit in hulle lewe nie. Want hulle het nie na God toe gekom vir hom nie. Hulle het na God toe gekom vir iets. Die enigste rede dat ons na hom toe sal kom, is dat hy verheerlik sal word. Of, kom, sodat jy kan hemel toe gaan. Kom, kniel by die kruis, dat jy vrede en geluk kan kry. Kom, want jy soek die volheid van die Gees. Of, kom na die kruis, omdat die Here Jesus jou klaar gekoop het met sy kosbare bloed, die prys betaal het, en hy die eer en die aanbidding verdien, wat hom toe kom. En ek en jy nie, omdat ons nie 'n bargain of 'n deal of 'n aanbod met hom wil maak nie, maar Here, dat ons bereid is, om ons alles vir U te gee. Gebruik jy God vanaand, net om te kry wat jy wil hê? Of is jy regtig soekend na die Here? Dawid het iets gehad van die Here. Weet jy hoekom sê ek dit?
In Psalm 23 sê hy, die Here is my herder, niks ontbreek. Die Here is my herder, niks ontbreek. Ek het die Here as my herder. Ek kort niks anders nie. Dawid was verlief op die Here Jesus. Is u vanaand verlief op die Here Jesus? Of kyk jy net wat jy uit God uit kan kry? Het jy na die kruis toe gekom? Net sodat jy kan hemel toe gaan en dinge werk nie uit in jou lewe nie. Jou geloof werk nie uit nie, jou godsdienst werk nie uit nie, jou heiligmaking werk nie uit nie. Het jy nie dalk vir die verkeerde rede na God toe gekom nie? Ek wil vir jy beloof vanaand, as jy na God toe gaan kom, gaan dit jou iets kos. Dit gaan jou vriende kos. Kan jou werk kos. Kan jou baie goeders kos om op te staan vir die Here. Daar was 2 ouens, Morawiërs, wat gaan sendingwerk doen het. En daar is dan vir hulle gesê, as hulle hier die werk sou kies, as hulle sou kies om onder daai stam daar te gaan bly, gaan hulle familie moet groet vir die res van hulle lewe, hulle gaan hulle nooit meer sien nie. Hulle moet daar die stad toe gaan, na daar die stam, om daar onder hulle te gaan bly, soos hulle te bly, soos hulle te leef, om die evangelie daar onder hulle te kan bring. En toe daar die 2 manne wegkeer, wegry, toe skreeu hulle 2 iets uit. Mag die lam van God die eer kry vir dit. Mag die lam van God die eer kry vir dit. Kry God, die lam vanaand, die eer van jou lewe. Sit hy op die troon, heers hy, het jy jou lewe weggegee aan hom. Ek wil vir u vra vanaand, hoekom dien jy die Here? Hoekom lees jy jou Bybel en bid in die aand? Doen jy dit ook nie eers nie? Soek jy nie die Here nie? Of doen jy dit wanneer jy dit doen? Net om te kyk wat jy uit God uit kan kry. En as jy in 'n krisis is, dan moet God net help. Dan moet God net hoor. Soos daar die spaarwiel Christen. Net gebruik wanneer dit nood is. Die Here roep vanaand. Die Here roep, kom na my toe. Soek my. Dien my. Al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Mag die Here ons help en genade gee. Amen. Kom ons bid saam. Ag Here, die gebed van my hart is dat as daar iemand is wat sy saak met U nie reg is nie. Hy weet, hy leef in sonde. Hy weet, daar is geen oorwinning in sy lewe nie. Maar dat die Here vanaand met daardie persoon gepraat het. Sal U dan hierdie boodskap gebruik? Nie om my eer nie, maar om U ontwil. Om mense by die kruis uit te bring. Om mense Jesus te wys. Nie sodat hulle kan hemel toe gaan nie, maar dat hulle kan versoen word met 'n God waarteen hulle gesondig het. Ons bid U, Here, om U genade. Wees met elkeen. Here, as daar iemand is wat vanaand nog huiwer, laat sy bed vanaand hard word. Laat sy kussing dun word, laat sy laken dun raak. Totdat hy regmaak met God. In Jesus naam, amen. Kom ons bid om die seën van die Here. Die genade van ons dierbare Here Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Vader, en die teeropsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, mag hy met elkeen wees en bly. Amen. Groete.